Ons lees die oordeenking vir 22 Januarie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vandag is: Hoe dan nou, Here? En ons teksvers kom uit 2 Samuel 6 vers 7. Die toorn van die Here het teen Ussa ontvlam en God het hom net daar by die daad van heiligskennis getref. Hy het op die plek gesterf langs die ark van God. Dawid was baie ontsteld dat Ussa weens God se toorn gesterf het. Hy kon dit nie verstaan nie. Ussa was dan besig om in diens van die Here sy plig uit te voer. Hy wou maar net keer dat die ark nie van die wa afval nie. Maar dit is nie die volle prentjie nie. Dit gaan oor God se heiligheid. Die Here se voorskrif aan die Israeliete was uitdruklik dat niemand ooit aan die verbondsark mag raak nie. Deur daaraan te raak het Ussa God se heiligheid geskend. Na hierdie gebeure het Dawid uit vrees die ark 3 maande lank in Obed-Edom se huis laat staan. Die Here het Obed-Edom voorspoedig gemaak en Dawid het besef dat die ark self geen onheil dra nie, maar dat God se heiligheid ononderhandelbaar is. Dit is hulle onverskillige omgaan met hierdie simbool van die heilige God se teenwoordigheid wat vir die Here onaanvaarbaar was. Dawid was nou gereed om die ark na Jerusalem te bring. Hierdie keer voer hy die Here se voorskrifte noukeurig uit. Die Leviete moes hulle deeglik reinig en die ark op draaghoute op hulle skouers dra, soos God Moses destyds opdrag gegee het. God is heilig. Hy is van die begin af daar. Dawid se God is ook ons God. Ons moet wakker word en besef dat ons ook in sy heilige teenwoordigheid is. Heilig, heilig, heilig is U, Here van die leerskare. Ek buig laag voor U in aanbidding. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.